Jou ware vyand is hier buite. Jou ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Die Satan kan jou geestelik aanval en dan kan hy jou vleeslik deur mense aanval. Alright, of dit nou wit brein of swart, dit hoekom kyk hier sien jy hoe wit mense, hoe Satan deur daai persoon, 'n ander persoon doodslaan met die vuis. Okay, net soos ou Kain en Abel, is Satan wat deur daai persoon manifesteer. En so kry jy baie keer 'n plaasboer wat vir hoeveel jare 'n werker op sy plaas het en môre kom daai werker en dan maak hy daai boer dood of hy verkrag die boer se vrou. Dan verstaan almal nie hoe is dit moontlik nie. Dis Satan wat deur hulle manifesteer. So hy kan jou geestelik aanval en hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Dis hoekom die Here vir jou sê, jou vyand is nie in vlees nie, maar in gees. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Alright. Die skrifte wat die Here weer eens vir my gee om dit vir julle te gee is Efesiërs 6 vers 12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesig, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Dis nie wat jy sien, vlees nie. Dis geestelik. Alright. En so Satan jou geestelike aanval, hoe kan hy jou vleeslik deur mense aanval? En dis hoekom Jesus Christus vir ons kom leer het om geestelik na alles te kyk en nie vleeslik nie. Nog 'n skrif wat die Here vir julle gee, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in menslike liggame, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Absoluut die waarheid. Die stem van God, luister vir my, is 'n kritieke facet van enige Christen kind van God se lewe. Dis deel van sy karaktereienskappe, want as jy in jouself gesterf het, God het jou gevul met die Heilige Gees, praat die Here met jou. Verstaan jy, die stem van God, Jesus het juist die vloek aan die kruis word, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes, my skape sal die herder se stem kan hoor. Ja, God praat in jou gees, in jou hart. Baie mense noem dit 'n gedagte, baie mense noem dit 'n stem. Deur visioene, drome, deur sy stem, deur sy woord, deur medebroers en susters kan die Here spreek. En jy moet altyd alles toets met die een liggaam van Christus toets en seker maak dat daai woord kom van die Here af. Maar dit is belangrik vir die Here dat ek hierdie skrifte vir julle gee. Die stem van God is kritiek en baie belangrik. Hoor die skrifte wat die Here sê. Spit jou ore, luister wat ek vir jou sê. Of jy in die vlees in die wêreld vasgevang is of jy vandag geestelik oop is, dit speel 'n baie belangriker rol. Hoe moet God jou uitstuur? Hoe moet hy met jou praat? As jy nie met God kan praat nie, hoe moet hy jou gebruik met jou werk? Hoe verstaan jy? Jy moet 'n verhouding met God kan hê. Dis nie 'n baksteen nie. Hy's 'n lewendige, almagtige, allerheilige God en Jesus Christus kom bly in jou. Deur sy Gees, die Heilige Gees wat in jou woon en God stuur jou. Hy versorg jou. Hy gee vir jou die opdragte en jy moet alles kan toets met die stem van die Heilige Gees. Hoor hierdie skrifte wat die Here vir jou gee. Twee skrifte. 1 Samuel 12 vers 14 en 15. As jy eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister, en jy ook nie verset teen die bevel van die Here nie, jy sowel as die koning wat oor jy regeer, sal die Here jy God by jy wees. As jy nie na die stem van die Here luister nie, en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen jy wees, soos teen jy voorvaders. Hoe hard moet hierdie Bybel nie praat? Ek is maar nie die boodskapper. Nog 'n skrif. Luister hier, Johannes 10 vers 3 vers 16 vers 27. Luister hierso, luister, maak toe jou oë, luister wat die Here vir my gee of vir jou te gee. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. OK, nou luister hierso. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is. Hier spreek Jesus Christus met die Jode. Alraight, nou vertel hy vir hulle. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. So hulle is van ander kraal. Hulle is miskien van die Zulus of hulle is miskien van die Khoisas. Hulle is miskien van die boerevolk. Hulle is miskien van die Duitse volk. Hulle is miskien van die Egiptenaars. Vertel jy, hoor wat sê die Here hierso.
Ek het nog ander skape. Mense wat daar uit Paulus het Christene, 'n volk vir God bymekaar gemaak uit die heidendom uit. Alright. So baie belangrik, ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. So wie lei? Ek is 'n Afrikaner. Ek is 'n boer. Verstaan jy, ek praat Afrikaans, ek het in myself gesterf, die gees van God ontvang, wie lei my? Die stem van die Heilige Gees, ek is nie Jood, ek is nie Jood. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? En so werk het onder die Zulus, die Kosas, die Duitse volk, die Amerikaners, die Britse volke. Oral vat die Here bekeerlinge, hulle word deel van die hele gang, God vul hulle met die Heilige Gees, en dan hoor hulle die stem van die Here. Ok, ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie, ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees. Dis die hele liggaam van Christus met een herder. Jesus Christus is ons herder. Die stem van die Heilige wat met ons spreek. So ons is deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam en die gees is riem. En as jy vleeslik stagneer en vasgevang is, dit boerevolk en boerevolk, wat ek vandag vir jou sê, gaan vra maar vir jou predikant, jou dominee. Hy moet dit aan jou verduidelik. Ons God, daar is nie rassakotas in die hemel nie. Ons God het alles en almal geskape. En dis alles deel van die apartheid systeem wat deurgekom het, wat ons mense geïndoktrineer het, dat die swart mense, die bruin mense en die indier mense is ons vyande. Hulle was absoluut geestelik blind en doof. Hoekom? Omdat party mense hulle self opgeroep het. Hulle is nie deur God opgeroep nie. Verstaan jy, so het Satan baie van ons kerke kom infiltreer en baie skade kom maak. Dis hoekom ons mense geestelik dood is, absoluut, geestelik dood, hulle is so blind en doof, hulle, die manier hoe hulle praat, jy kan niks van die Heilige Gees in hulle sien nie, hulle sê hulle is Christen, maar hulle maak meer skade as wat hulle mense, hulle verdryf mense verder van die Here af as wat hulle nade bring, definitief. Alright, so jy luister na die stem van die Here. My skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my, so jy kry jou opdragte van die stem van die Heilige Gees af, in jou gees en jou hart, klim dan uit die boot uit, in geloof, doen wat God vir jou gesê het om te doen. Toet jou woord met die een liggaam van Christus. So wat jy doen, jy klim soos Simon Petrus uit die boot uit as jy jou opdracht ontvang, seker gemaak het daai opdracht te kom van die Here af. Jy klim uit die boot uit en God vat oor. God doen die res. Hy sorg dat jy nie sink nie, verdrink nie. Hy sorg dat jy op water stap, maar dan moet die opdracht van God kom, want dit is sy wil, is sy skepping, is sy planne. Verstaan jy, hy gebruik jou as 'n instrument om 'n positiewe verskil hier buite te maak, of het in plakkerskamp, of het in 'n hospitaal is, of het by jou werk is, of by jou skool, of in die tronk is, waar jy self in 'n hospitaal, tussen siek is, God kan jou enige plek gebruik, en dis waar ons moet begin ophou melk druk in ons geloof en vleis begin eet, definitief. As een blinde aan 'n blinde lei, val altwee die gat, dis absoluut waar, as jy geestelik blind te doen, is net die boerevolk, alles is net die boerevolk, en die Afrikaanse mense, en as jy nie deel is van hoe ek na die wêreld kyk, is jy nie deel van ons nie, omdat jy geestelik blind en doof is, is jy bezig met jou eie sekte, jou eie kulte op aarde, en is die mens eintlik God. Vertel jy politiek, ek sê altyd by politiek is die mens God, by godsdienst, by Christuskap is God God, alright, baie belangrik. So, as een blinde aan 'n blinde lei val toe in die gat, want hulle luister nie na die Here nie, hulle dink hulle self God, en dit wat hulle doen onder die vaandel van Christendom, hulle verdruk, hulle vertrap, hulle vermoor, hulle verwerp, dat God nooit daai opdragte, en dan bring jy eintlik die Here se naam in oneer op hierdie vyand. So, as een blinde, dis wanneer jy geestelik blind is, jy kan nie geestelik na die wêreld kyk, jy verstaan nie die Bybel nie, jy kan ook nie met God praat nie, jy kan nie sy stem hoor nie, as een blinde aan 'n blinde lei val altwee in die gat, en dis hoekom baie mense jou moontlik gaan seer kry, jou moontlik hulle lewens gaan verloor, wat hulle eie koppe volg, en luister na elke diktom en herrie hier buite kan, almal wat dink hulle self God, en wat onder die vaandel van Christendom, sê en doen en maak wat hy, ons moet mekaar mooi verstaan, God het nie witbroodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken glad nie, dat God jou kant sal kies, you must walk the talk, jy kan nie compromise en swaai en draai aan die woord van God nie, God kan jou nie beskerm as jy buiten jou gesag autoriteit optree, of buiten die riglyne bepaal van God se woord lewe, of wanneer jy self onder sy beskerming vlerk uitbeweeg, is baie belangrik dat jy dit hoor, en dat jy dit verstaan wat ek vandag vir jou sê, God het nie witbroodjies nie, dit help jy gaan vir volk en vaderland, eendrag maak mag, nou gaat jy en jy gaan soek moeilikheid met mense en môre skiet hulle allemaal doen, dan wonder jy waar is God en dan verloor jy geloof, God het nooit daai opdrag te gee, jy moet pas op,
Julle moet pas op, hier's baie wolwe in skaapklere. Ek gee nie om of hy wit brein of swart is nie. Ek sê vandag vir jou, hy moet die taal van die hemel kan praat. Hy moet die hart van Jesus Christus kan hê. En hy moet kan verstaan wat Jesus opgeoffer het vir ons almal aan die kruis. Vir almal, nie net vir wit mense of vir die boere vol, maar vir almal hier buitekant. Ons beklei die verkeerde vyand en Satan lag julle almal uit. Hoor dat ek vandag sê julle so mislei. Maar kom ons gaan aan. Jesus het alles geprofeteer. Die wêreld sal jou haat. Dis hoekom ons so gehaat word. Ja, ons gaan deur moeilike beproewings en verdrukking, maar Jesus het dit geprofeteer. Toe hy op aarde gestap het, het hy alles geprofeteer. Die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld. As jy in jouself gesterf het en jy gee jouself vir die Here as offer, dan is jy nie meer deel van die wêreld, jy is deel van die hemel. Ok, die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van hierdie wêreld nie. Hou dan op, luister, en ek sê dit vandag met alle respek, as jy sê jy is 'n opregte bekeerling en jy het in jouself tyd, jy is 'n Christenkind van God en jy is lief vir Jesus en jy gaan hemel toe. Hou dan op om so aan te gaan en of jy nog deel van die wêreld is. Alright, hou dan op om so aan te gaan. Lewe as 'n kind van die lig. Vertooi, gaan maak 'n verskil, man. Wees positief, spreek lewe seën en voorspoed en hoe kan ek sê, stel 'n goeie voorbeeld, hou op lewe in hierdie wêreld. Hierdie wêreld soos jy hom kyk gaan vergaan. Alright, dit gaan nie oor om hier 'n koninkryk, hierdie is nie die tuin van Eden, hierdie is Satan se wêreld. Hierdie jy's op sy grond, hy is jou direkte vyand, hierdie is sy oorlogveld en jy moet baie waaksaam en wakker wees. Alright, so die wêreld sal jou haat, as jy opreg tot bekeer, die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie, absoluut. Hou dan op om so aan te gaan, of jy nog deel van hierdie wêreld is. Rig jou oë op Jesus Christus en op sy koninkryk, Kolossense 3 vers 2 tot 4. Word gesond, fokus op ewigheidswaarde hier buite, op die regte dinge wat saak maak. Daar staan geskrywe, luister baie mooi wat die Here vir julle gee. Elkeen van julle wat vasgevang is in hierdie absolute blindheid, hierdie geestelike blindheid wat in vlees alles kyk en ja, diagnose maak en alles in vlees, alles vlees, omdat jy absoluut geestelik blind en doof is. Luister baie mooi na die woord wat die Here vir julle gee. Ek wil net weer hierdie laaste stuk sê, rig julle oë op Jesus Christus en sy koninkryk, word gesond, fokus op ewigheidswaarde hier buite, op die regte dinge wat saak maak. Daar staan geskrywe, die Here gee vir julle, Handelinge 28 vers 25 tot 27, maak toe jou oë, luister wat die Here vir julle gee. Hoe waar is dit toch, wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvader gesê het? Hy het gesê, ga na hierdie volk toe, en sê vir hulle, julle sal hoor en hoor, en toch niks verstaan nie, en kyk en kyk, en toch niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp, hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak, so dat hulle nie met hulle oë kan sien, en met hulle ore kan hoor, en met hulle verstand verstaan, en hulle bekeer, en ek hulle gesond maak. Die God verwag dat ons bekeer, dat ons swak hier ons foute voor hom bring, dat ons nie net sonde blind sal doen, maar sal leer wat sonde is, maar ook bevryding sal ontvang vir die swak hier en die foute in ons lewens. Ons sal moet bekeer, nou, omdat almal vleeslik na die wêreld kyk en nie die geestelike prentjie raak sien. Dis hoekom ons in hierdie gemors sit, omdat mense net swakheid het in hulle. Verstaan jy dit? Dis nie die Here en die Here alleen wat jou die verstand kan gee, wat jou verstand vandag kan open om hierdie skrifte te verstaan. Baie belangrijk.